Een hartelike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek prys die Here weer eens vir die absolute voorreg om bietjie woord te kan deel met mekaar en dit wat ook al op my hart gelê word, dat die Here se perfekte wil vandag sal geskied. Man, ek gaan vandag lekker gesels. Ek geniet hierdie tipe leerstellings wat ek bietjie gesels oor dinge wat ons sien in die land vleeslik en dan ook dit omdraai en geestelik. Is iets wat ek geniet om te doen en bietjie uit die hart uit praat, bietjie voorbereiding, bietjie dit wat die Here op my hart kom lê. Maar ek wil vandag vir jou sê, as jy hierdie voice note hoor of hierdie video kyk, wil ek vandag vir jou sê, ek het 100% toestem om hierdie video te plaas en ons gaan vandag oor iets baie sensitief praat en dit is oor, ons gaan bietjie gesels oor die apartheid, oor die apartheid jare, maar ons gaan ook gesels oor die huidige situasie in ons land. Ek gaan vandag vir elkeen wat vandag na my luister, ons gaan 'n bietjie gesels oor breedvoerig praat oor dit wat ons ervaar en beleef hier buite en bietjie dinge wat die Here op my hart kom sit en ek glo en vertrou dat daar 'n boodskap in ieder en elk van julle is, daar sal 'n boodskap vir elkeen van julle wees en ek glo dat die Here met ons almal 'n afspraak het, 'n afspraak vir elkeen van ons, 'n boodskap vir elkeen van ons en ek vertrou op die Heilige Gees dat die Here beheer sal vat oor my siel, gees en vlees, dat hy deur die Heilige Gees wat binne my lewe die praatwerk sal doen, en miskien vandag die wat deur hulle eie oë na die wêreld kyk, miskien bietjie ander insig sal gee, bietjie iets anders te sal gee om mee te werk, en op elke dag dat ons deur God se oë sal kyk na die omstandighede waarin in onsself bevind, as ons heiliglik kyk en ook kyk waar ons was, wat apartheid aan betref. Ek wil vandag, gaan ek vir julle wys, hoekom apartheid ingestel was. Dit klink saaf, maar ek gaan vandag vir almal wys hoekom apartheid ingestel was en ek wys ook vir julle wie is skuldig en verantwoordelik vir al hierdie ongemak, hierdie haat en liefdeloosheid en onverdraagsaamheid tussen ons mense. Ek gaan vir julle wys wie werklik verantwoordelik vir alles. So ja, dit is eintlik 'n ongelooflike lekker onderwerp. Daar word min gepraat daaroor. Die wêreld is so sensitief vir hierdie tipe onderwerpe, maar ons het mos 'n demokratiese reg. Ons het 'n reg om ons woord te spreek en jy het natuurlik ook 'n reg om van my te verskil. En ja, mag die Here se wil geskied en mag hy die woord op my tong lê en mag net hy verheerlik word deur alles wat ek sê en doen vandag. Net vir jou 'n bietjie 'n ander rigting gee om na te kyk, om na te praat en ja, mag die Here almal se hart ontvanklik maak. Ek wil jou uitnooi, weer eens kry 'n koppie koffie of 'n koppie tee of kry vir jou koerant of 'n glas water en maak tyd vir jouself, spandeer tyd. Dit is 'n baie interessante onderwerp omdat dit baie naby aan die hart is en dit raak ons almal wit, bruin en swart in hierdie land natuurlik, Suid-Afrika, hierdie pragtige land van ons wat die Here vir ons gegee het. Ja, ek gaan vir julle vandag wys vir almal wys hoekom apartheid ingestel was en is, ingestel was en die redes, verstaan jy, ons gaan bietjie kyk daarna. Nou, vir eers praat ek in vlees, dis baie belangrik dat julle sal verstaan, ek gaan bietjie wêrelds praat vandag, soos die gewone mense op straat praat, soos baie van ons medebroers en susters en miskien baie landsgenote wit brein sart om braaivleisvure praat, dit is mos hoe dit werk, dit is mos waar realiteit. Baie mense sê ons het gevoel verloor van wat die buitekant al aangaan. Maar ek wil vandag vir jou sê waar ons beweeg, waar ek beweeg, is in die privaatheid van mense se sitkamers. Ek het nie 'n kerk wat ek vanaf praktiseer of wat ek in my leerstellings verkondig nie of waar ek mense by mekaar kan. Ek besoek mense in hulle huise, verstaan jy, daar waar saak maak en ek kan vandag vir jou sê, ek het in 7 jaar tyd baie wysheid en kennis en insig opgetel en natuurlik deur die krag van die Heilige Gees, deur die stem van God baie gelei en baie kanale en vandag gaan jy heel moontlik baie leer. Ek gaan miskien heel moontlik dinge sê wat jou omkrap en wat jou vingers bietjie tik. Maar op die einde van die dag, jy het 'n reg om van my te verskil en ek het 'n reg om van jou te verskil en dit is baie lekker as 'n ou kan met mekaar gesels en soos ek vandag die woord spreek en iets op die tafel sit, is jy natuurlik geregtig om ook jou saak op die tafel te sit en mag die Here se perfekte wil geskied. Op die einde van die dag, dis hoekom ek bid, dis hoekom ek vra, dis hoekom ek die Here vra of wat hierdie leerstellings kan uitstuur, want dit is wat belangrik is. Dit gaan nie oor Koert se opinie nie, gaan nie oor jou opinie nie, gaan nie oor die regering se opinie nie, dit gaan nie oor wit brein of swart se opinie of oor Satan se opinie, alles gaan oor God se opinie. Miskien net vandag, net miskien kan ek iets op jou hart plaas, vir jou iets gee
om na te dink en net bietjie kyk in 'n ander rigting na die omstandighede waarin ons was en waarin ons is as ons kyk na die omstandighede. Nou ja, vir eers praat ek in vlees. Dit is nou hoe die meeste mense hier buite wil hê ek moet praat wat hulle wil hoor en dan swaai ek alles oor in gees en beskryf die situasie deur God se oë. Verstaan jy hoe belangrik dit is dat die hele situasie wat ek vleeslik gaan praat en dan gaan ek dit heeltemal omdraai in gees en vir jou saam met my trek om deur God se oë na hierdie wêreld te kyk en na die omstandighede waarin ons is en waarin ons was en die hele saak op die tafel neer te sit. Ons lewe in baie baie snaakse tye hier buite waar alles wat sleg is goed gepraat word. Dit, my liewe boetie en sissie, noem ons demokrasie. Almal het regte, verstaan jy, almal is deel van die land behalwe God. Hy het nie 'n sê nie en hy moet nou by mense se behoeftes en begeertes en verwagtings inpas. Verstaan jy, dis hoe dit werk. Dit gaan nie meer oor wat die woord sê wat God verwag en ons baie min mense luister wat die stem van die Heilige Gees sê. Dit gaan nou oor God moet by mense inpas want elkeen probeer self God speel, elkeen probeer meneer wees, elkeen luister na homself en na ander behalwe na die stem van die Heilige Gees. Dis waar in ons lewe, dis waar die tye ons bevind waar ons nou in lewe en ja, ek bedoel as ons na 'n paar voorbeelde kyk, ek bedoel jy mag nie moord pleeg nie. Ek kan nou nie 'n geweer vat of 'n mes vat en mense sommer doodmaak in die strate nie, maar jy mag daarom wel abortus gaan pleeg. Verstaan jy, jy mag 'n abortus hê wat niks anders as moord is nie. Jy mag nie dwelms gebruik nie. Dit is teen die wet van Suid-Afrika, maar jy mag daarom dagga rook wat ook 'n dwelm is op die einde van die dag. Jy en verstaan jy, as kind mag jy nie pornografie kyk nie, maar jy mag daarom kaalgat in die openbaar op die fiets ry binne Kaapstad se strate vir watter doel dit ook al is. Dit is hoe belaglik die wêreld geword het. Jy weet, prostitusie en hoerery is teen die wet van Suid-Afrika, maar aan die ander kant word daar toelaag gegee om kinders groot te maak wat deur onbetrokke paas misken en verwerp word. Ons sien dit hoe gaan dit hier buite, die toelaag wat uitgedeel word. Hoe meer kinders jy het, hoe meer toelaag jy kry omdat die onbetrokke pa wat net daar was vir een ding en dit is om sy behoefte te stimuleer, sy wel en sy hoerery te stimuleer en dan die verantwoordelikheid te vat as vir dit wat hy gemaak het nie. Verstaan jy? En dit misken en verwerp. Ons weet dat Suid-Afrika het baie baie onbetrokke paas en ouers wat nie verantwoordelikheid vat nie en daar's baie seer, baie ongemak wat daarmee gepaard gaan, maar ons weet hoeveel duisende rande word maandeliks uitgegee aan toelaag aan vrouens om daai buiteegtelike kinders buite die huwelike groot te maak en hulle te ondersteun. Ek is nie ongevoelig wat dit aan betref nie. Ek voel as 'n mens 'n gestremde kind het, dat die staat jou half kan ondersteun, maar ek bedoel as jy kinders as jy kinders het en jy bly kinders maak terwyl jy self nie eers 'n lewe kan maak wat jy swaar kry en wat jy weet dat jy nie die posisies om daai kind groot te maak of universiteit te stuur of wat jy ook al, mens moet partykeer 'n bietjie verantwoordelikheid neem ook en ja, dis maklik om kinders te maak en dan op die einde van die dag dit af te skuif na die staat, dat die staat verantwoordelikheid vat om daai kinders groot te maak en dit is waar baie baie gelde en natuurlik uitgegee word uit die regeringskas uit en dan natuurlik weet ons nou maar baie van hierdie hoe kan ek sê tradisionele geneesheer ons weet hoeveel van hulle word geondersteun deur die staat en word gehelp deur die staat met toelaag en goeder. Ons weet dat dit 'n absolute groot impak het. Maar nou ja, as ek ek is 'n groot voorstander, ek moet dit sê, vir gratis onderwys vir al ons kinders. Ek is 'n groot voorstander daarvoor, die rede hoekom, want dit is waar jy bou aan 'n land. As jy begin by jou kinders, as jy in jou kinders investeer, dan bou jy aan jou toekoms en solank dit natuurlik ook regverdig geskied, dit ek moet dit bysê, op die einde van die dag baie kinders doen baie goed op skool in hulle matriek, of dit nou wit brein of 'n swart kind is, maar op die einde van die dag baie van hulle ouers het nie die fonds om daai kinders verder te gaan studeer in universiteite of tegnikons nie en dit is waar
die staat een baie, baie belangrike rol kan speel, en ek is nogal toevanklik daarvoor, ek is een voorstander voor, want dit is hoe jy bou in een land, en dit is hoe jy jou land ekonomies ook optel, en verstaan, jou land sterker maak, dit is hoe jy bou aan generaties, om vorentoe te kyk, en dit is die geldmors as jy in kinders investeer nie, en soos ek ook een groot voorstander in vir gratis toegang tot gezondheidszorg. Ek is een baie, baie groot voorstander daarvan. Ek ondersteun dit een nationale fonds vir allemaal waar allemaal regverdig en gelijke medische behandeling kan ontvang. Ek wil vandag vir sê, jy kan maar kyk wie skree daar teen is, die wat medies kan bekostig en die wat natuurlijk die voordeel put uit ongelooflike groot bedrag en mediese, ek wil amper sê wat hulle geld maak uit mediese fondse uit. Dis 'n paar manne wat groot geld skep en ek wil vandag vir jou sê, ek bevind myself op 'n plek of 'n tydperk in my lewe waar ek in my huisgesin nie verder medies kon bekostig het nie. Ons het ook deel geword nou van die wat van die staat afhanklik is. My liewe broer en suster, nooit kan jy sê, dit kan nie met jou gebeur nie. Ek wil dit vandag regtig vir jou sê, binne sekondes kan jou hele lewe verander word, en die realiteit sal jou natuurlik tref, die dag wanneer jy nie meer medies kan bekostig nie. Dit is wanneer die realiteit jou sal tref, jy sal vasthou, en jy sal probeer elke cent by mekaar skrap om die beste mediese sorg, maar die dag wanneer jy dit nie meer kan bekostig nie, dan sal die realiteit jou tref, dan sal jy afbeweeg van die wolke af na die normale mens toe, wat natuurlijk die impak voel van swak mediese behandeling en versorging, omdat die wat geld het, ryker word, en die wat arm is, natuurlijk armer word. Hoe kan ek vir jou sê, dan sal jy 100% verstaan, waarvan ek praat, hier sê julle paar fat caps, wat net worry oor onself en oor geld, dit is hoekom hulle die werk doen, vertel jy hoeveel van ouers en kinder wat vandag na my luister is al voor hospitale se deure weggewys, omdat hulle nie geld het nie, net omdat jy nie geld het nie, is jy ook nie welkom nie, vertel jy, dit is so verkeerd in die oog van die Here, my liewe broers en susters, rykers word ryker, soos ek gesê het, en armes word al hoe armer. Jesus het vir ons die gelykenis van die barmhartige Samaritaan kom leer. Die meeste van ons weet dit. Ons hoor dit in die kerke en ons het dit heel moeilik al in ons huisgesin toe ons opgegroei het geleer. Maar niemand pas dit toe nie. Vertel die woord sê, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. En dit is wat outomaties gebeur. Mense word vertrap, hulle misbruik mekaar, mense buit mekaar uit en vertrap mekaar. En die woord sê, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil. Ek wil almal wat vandag na my luister uitnooi om na my leerstelling te gaan luister oor die nationale gesondheidsversekering. Dit is baie interessant hoe die Here my ook gelei het toe ek daai leerstelling gemaak het. Maar ja, ek kyk in die week kyk ek na die studente en ek kyk na al hulle betogings en hoe hulle aangaan en ja, ek wil vandag vir julle sê dat demokrasie is 'n vervalle systeem, dit is hoe ek dit sien, net die wat staak het natuurlik regte, verstaan jy, ander wat nie staak nie word gewiktimiseer, aangerand, gedreig, voertuie, geboue en paaie word beskadig, rommel word gestrooi en bande word aan die brand gesteek, oral lê klippe en bakstene rond, dit alles om natuurlik jou sin te kry. Soos klein kindertjies word haar tantrums gegooi tot pa en ma ingee op hulle versoek, soos Pontius Pilatus in die Bybel word haar knie gebuig en gesoog onder die druk van die meerderheid en die protesgangers. Nooit sal jy hierdie voorbeeld, my liewe broer en suster, of optredes in die Bybel sien nie, definitief nie onder die ware kinders van God nie. Vandag swaai die ster die hond, dit is wat tans gebeur, vandag swaai die ster die hond, jy kry gehoorsame ouers, jy kry gehoorsame regerings en politieke leiers en nie gehoorsame kinders nie. Die vuur word verder aangeblaas, soos dit hier buite kan sien. En kyk op TV, dan sien jy hoe die vuur wat verder aangeblaas word deur unies
en deur ander politieke partye en leiers wat die regering se swakheid uitbuy tot voordeel van hulle eie verskuilde propaganda. Sien ons dit? Sien jy dit? Dit is wat jy sien hier buitekant. Daar's altyd iets in iemand wat wil uitbuit as ander val. Dit is hoe dit werk. Wie betaal die prys? Sê vir my wie betaal die prys? Die wetsgehoorsame burgers van Suid-Afrika. Die van ons wat ja en amen op alles net om die vrede binne ons land te bewaar. Is dit nie waar nie? Dit is absoluut die waarheid. Jy weet my liewe broer en suster, my vrou was in hierdie week, het sy 'n seminar bygewoon en as ek het rofweg verstaan soos sy my verduidelik het, is 26% van hierdie land belasting betaal, die 26% van hierdie land se totale bruto inkomste, die van ons wat die meeste belasting betaal, word voorsien deur min of meer 6% van die totale populasie binne Suid-Afrika. As jy elke persoon vandag by mekaar moet sit, die persone wat ek voorpra, wat die meeste belastings betaal, wat deel vorm van amper 26% van die inkomste van hierdie land, bruto inkomste, as jy vandag almal by mekaar moet sit, sal jy almal saam in een stadion, kom ons sê sommer F&B stadion kan insit. Nou, die dag as hulle moet onttrek, dink vir jouself, die dag wanneer daai mense moet onttrek, of hulle iets oorkom, miskien doodgaan, of net plein weg hulle besigheid na ander lande toe vat, sit Suid-Afrika in een groot gemors. En dit is die realiteit waarna ons kyk, dit is wat ons sien, dis maar net rolweg wat ek gehoor het by my vrou toe ons gesit het en gepraat het, wat sy die seminar bygewoon het, en dit is 'n bekommernis vir elkeen wat omgee hier buitekant, en dan kan jy besef dat in watter situasie Suid-Afrika sit nou. Jy weet my liewe broer en suster, ek kyk na hierdie optogte van die studente, en ek kyk na hoeveel ander optogte ook, jy weet, paaie word afgeblok. Maak nie saak of 'n vrou wat swanger is of in kraam is, die roete of die paaie wil gebruik of nie, jy is nie welkom nie, verstaan jy, so as hulle daai paaie afblok en die snelweë afblok en alles, verstaan jy, of 'n vrou nou swanger is of nie swanger en daai roete moet gebruik, sy is nie welkom nie, verstaan jy, selfde met, maak nie saak of iemand 'n hartaanval kry of 'n beroerte kry, en broodnodige hulp en versorging nodig het, en die pad of die roete mag nie gebruik word nie. Dit is hoe hulle optree. Vertel jy, hulle het nie 'n saak met niks en niemand behalwe dit waarvoor hulle daar is en dit wat hulle wil uitkry en dit wat hulle doen met protes en optogte. Dis 'n hartseer saak. Jy weet die studente, as ek kyk hoe hulle optree, hulle speel victim van alles wat brutaal is. Hulle pleit onskuldig terwyl hulle dit juist instigate en blaatant die hele situasie uitbuit en die polisie en die verslaggewers op die toneel uittart. Daar's baie gevalle wat jy op televisie sien, hoe word die polisie en die verslaggewers en goeters uitgetart. Jy weet die regte van ander studente, luister mooi, die regte van ander studente en ook die regte van die publiek, die mense wat daar is, wat op die toneel is waar daar nou alles afgeblok en getooi-tooi en alles word, die regte van ander studente en ook die regte van die publiek, van ander publiek, mense wat daar is, word se muur verwerp en nie gerespekteer nie. En watter tye lewe ons? Daar is soveel liefdeloosheid en onverdraagsaamheid tussen ons mense, dit moet ons waar sê, onder wit, bruin en swart. Onskuldige mense verloor hulle lewens deur nalatigheid, ons sien dit, en gaan staak, vertel jy, in my opinie, gaan staak een kant in 'n veld as jy wil staak, dis hoe ek het sien, dat, weet jy wat, as jy wil staak, gaan na 'n plek toe waar jy 'n oop stuk veld het, en daar kan jy nou, vertel jy, daar kan jy nou jou saak stel, en jy is uit die pad uit vir ander, en jy respekteer ook ander, maar jy stel ook jou saak, en dan, vertel jy, hoe kan ek vir jou sê, dat, respekteer ander mense wat wil leer en wat wil werk en wat die pad nodig het vir noodsaaklike gebruik. Ons betaal immers almal ons belasting. Vir almal van ons het 'n reg. Almal het 'n inset wat hy lewer binne Suid-Afrika. Nou ons het ook 'n reg in hierdie land. Kry die polisie, die verslaggewers en die televisie om daarvan julle versoeke en storie 'n video te maak. Dit wat ek probeer sê, dat respekteer ander mense. Ek kan nie verstaan dat as een groep mense wil staak, dat almal daardeur
geraak word, die gaan na een hoop stuk veld toe, wat hordes mense kan hanteer, en kry die politie daar by mekaar, kry die verslaggevers, en rig dan jou versoeke daar, en laat die kameras jou daar afneem, en maak video's van jouself, en op so manier kan jy dan jou propaganda aan die wereld tentoonstel, baie, baie belangrik. Hoekom moet julle lewens van soveel ander onskuldige mense onseen en ondraaglik maak? Dit is wat ek nie kan verstaan nie. Jy sien, vir my is dit alles tekens van swak leierskap. Daar is nie beheer nie. Verstaan jy, as ons iets wil hê, dan toi en ons brand alles af en ons vernietig alles in ons blokkie straat en ons onseen nie die dorp, die stede, tot ek kry wat ek wil hê. Daar is absoluut. Dit vir my alles teken van swak leierskap en belofte wat natuurlik nie nagekom word. Die vraag, daar word baie dinge gesê. Ons sien al in die afgelope paar jaar, hoeveel word daar beloftes en beloftes en beloftes gemaakt en dit kom nie tot een nie, verstaan dit word nie waar gemaakt, jylle kry nie wat hulle beloof word nie, en dis ook hoe die Bybel ook sê, jy mag nie eet of 'n belofte maak nie, laat jou ja wees en jou nee, alles meer as dit kom van die bose, dis wat die woord van God, ons mag nie eet maak nie, ons mag nie beloftes maak, die Bybel praat hard en duidelijk daar oor. Nou, kom ek wys vandag vir elke Suid-Afrikaner, wit, bruin en swart, en selfs vir die hele wêreld, hoekom apartheid ingestel was. Kom ek wys vandag vir julle. Apartheid was nie net sleg gewees nie. Verstaan jy, daar was ook baie, baie foute gemaak. Ek praat apartheid glad nie goed nie. Verstaan my baie, baie mooi. Maar kyk vandag vir julle self, hoekom apartheid ingestel was. Niks kan die feite op die tafel of die realiteit om ons verbloem of te vraag teken nie, niks nie. Kyk, waar was Suid-Afrika voor 1994? En kyk, waar is hy nou, vandag, 27 jaar later? Ek deel met julle video, en dan maak jy jou eie gevolgtrekkings van hoe dit gelyk het en hoe dit vandag lyk. Baie, baie belangrik. Kom ons kyk na 'n paar redes, hoekom apartheid ingestel was. Kyk hoe lyk hierdie gebou. Kyk hoe is hierdie gebou totaal en al verwoes. Ons weet, hier is telke male, hier is een hele paar gebouwe, of het na atletiek stadiums, of treinstasies, of wat het ook al is, wat so vernietig en verwoes en besteel is. Alles is afgesteel. Ons weet, sinkdakke, en deurrame, en ons weet, hoe word alles besteel, vir al die stasies. Ons gaan nou nader kyk na die stasies. Dit is absoluut skokkend, om te sien, hierdie regering het alles, die meeste van hierdie gebouwe was in 'n baie goeie en 'n werkende toestand toe hulle dit oorgeneem het in 1994. Alles het goed gewerk, alles was na gekyk en hard gewerk om het op te bou. En kyk hoe lyk het vandag, kyk hoe lyk hierdie plekke. Alles leeg en kaal gesteel en weggedra, van kabels, selfs partykeer tot treinspoorstawe en vensterrame. Kyk daar, vensterrame, deurrame, hierdie is nou die Cliptown stasie, kyk hoe lyk dit, dit is absoluut, daar is nie hier sintakke mee oor nie, alles is totaal en al verwoes en weggedraan, dit is maar die hoofrede is, hoekom daar apartheid ingestel was, verstaan jy, want dit is op die einde van die dag, verstaan jy, dit is waar oor apartheid gaan, om te probeer sorg en kyk, na die goed, kyk hoe is hierdie kabels weggesteel van die trein, en op die einde van die dag steel hulle al die kabels, hulle steel alles weg, en hulle spuit hulle self op die einde van die dag, want as die trein nie kan loop, het hulle nie vervoer, om by die verskillende plekke uit te kom, en kyk hoe word die rommel neergooi, kyk hoe leer die water, en die vul is, dis asof absoluut niks en niemand meer omgee, en bekommer is, en môre sit jy met rotte, en peste, en allerhande weerluise, en allerhande peste, binne jou dorp, binne jou stede. Kyk hoe dit gelyk daar, so kyk ons stasies, ons treine was met trots het hulle rondbeweeg en gekyk na, kyk hoe lyk het in 2021, as jy nie jou sin kry nie, dan brand ons alles weg, dan weet ons natuurlijk al die kabeldiefstalle, nie net by treinstasies nie, maar ook hoeveel elektriese kabels word gesteel, dan sit ons mense sonder krag by die huise, wat al die kabels steel, want daar is afsetgebiede, daar is heel duidelik middelmanne, wat natuurlijk betaal vir hierdie type diens wat hulle kry, en afsetgebiede vir die diefstal, kyk hoe baie gebouwe word so verpletter en val uit mekaar uit, daar is die plafonne nie, baie skole val uit mekaar en die politieke wil is nie daar om hierdie goed is alles op te bou, kyk hoe lyk daai stadium, kyk hoe lyk die gras gegroei, daar is absoluut geen begeerte om te kyk na wat hulle
eindelijk op die einde van die dag verniet ontvang het in 'n goeie werkende toestand. Kyk hierdie munisipale swembad, as ek bedoel, ek weet het van een munisipale swembad soos in Germiston, wat ook so lyk, dis heeltemal verwoes, daar is absoluut niks oor, en dan weet ons hoe lyk die grens, as ons kyk na die grensdrade, as ons net kyk na Beitbrug, hoe word daar oor en weer gespring, en allemaal maak dit wat hulle wil, allemaal kom in die land in en maak wat hulle wil, en daar word tot braai betaal om mense so oor en weer, en braaiberies betaal, en so kyk hulle na mekaar, en daar is geen beheer nie, verstaan jy, dis hoekom daar apartheid was, kyk hoe word alles stik en vervlenter, niemand kyk daarna, niemand gee om daarvoor nie, en elke maand kry jy jou salaris op tyd, jy nie jou salaris se kry nie, dan wil jy twy, maar hulle kyk jy na dit wat hulle verniet ontvang het nie, die staat kyk jy daarna, en kyk hoe hulle die vul is, dis party mense hou daarvan om so te lewe, en dis hoekom, as jy gaan kyk na 1994, gaan kyk hoe die stede gelyk, Johannesburg, Pretoria, dit het nie so gelyk, dit is absoluut skokkend en teleurstelling om dit so te sien, en hoe allemaal niks omgee, kyk die man pies om raad teen die muur, verstaan jy waar die vul is op lê, ek bedoel, dit is maar een manier hoe jy groot gemaak is, verstaan jy, jy kry alles verniet, en dan mors jy ouds, alles so op, kyk hoe lê die vul is, tussen die water, niemand gee om nie, solank elke keer sy groot pui kry, en sy mooie ryk karre ry, en sy mooie losies dra, en ryk pakke klere en alles, het jy nie saak, jy kyk, ons weet alles, hoe lyk het daar by die vaarrivier, kyk hoe tapie vul is in die riool, en allerhande vouwgoed binnen in ons dam en goed, en kyk hoe lyk dit, daar is absoluut niks om trots te wees, jy kan in jou leven nie trots wees op, en dit het nie so gelyk voor 1994 nie, en ja, ons weet hoe lyk die gebouw, kyk hoe bly mense daar, hulle trek dit te laken voor, en hou bly daar, hy het sy eie huis, hy maak wat hy wil, hy het nie 'n saak nie, solank hy het dak oor sy kop het, hy weet nie hoe dit lyk, ek bedoel, wat dink toerist as hulle hier kom, en hulle sien hoe lê die water en die vul is langs die pad, en hoe min ons Suid-Afrikaners eintlik omgee vir die natuur, en die beeld wat ons uitstel, daar is die asblik in die middel van die park, maar die papiere word rondom dit neergegooi, vertel jy, dit is maar wat binnen mense hart aangaan, dit is hoe jy groot gemaak is, ek bedoel, kyk hoe lê die vul is binnen die riviere, en visse wat doodgaan, en die natuur, wat daarmee jyn is, en so word alles besoedel, en niemand gee om nie, die vullis, ons weet hoe gaan met die vullis terreine en stakings, hoe lyk ons dorpe, en as hulle nie kry wat hulle wil nie, word alles in die straat neergegooi, dit is een van die groot redes, hoekom daar apartheid ingestel was, want baie mense het dit voorspel, baie mense het gekyk daarna en gesê, ja nie, maar luister, dit is wat gaan gebeur, want hulle kry alles verniet, en hulle kyk jy daarna nie, vertel as jy nog iets verniet kry, en jy kyk daarna, is dit heeltemal gesprek vir 'n ander dag, maar nou ja, ons sien hoe lyk dit, hierdie is direkte bewyse, hierdie is 100% bewyse van hoe lyk die land nou, dit is nie grappies nie, dit is nie wit, swart en bruin teologie nie, hierdie gaan oor wat realiteit is wat om ons aangaan op die oomblik, en het raak allemaal wit, bruin en swart, kyk jy so, hierdie was my stemtyd gewees, dat al die papier en dokumente net so neergegooi word, en gedamp word, en niemand gee om nie, vertel jy, kyk hoe lê die vul is, ons weet, in baie dorpe en stede, ons het nou dag sien hoe lyk Standerton, ons het nou die dag gesien hoe lyk Queenstown, dit is net absoluut of daar geen trots en respect het vir die werk, maar elke maand moet jy jou salaris kry, en as jy dit nie kry nie, word die plek afgebrand, kyk hoe lyk hierdie dorpe en stede, kyk hoe lê die papier en die water, alles niks wil draineer nie, daar is pype wat lek, water wat mors, kyk hoe lyk dit, my liewe broer, sister, as 'n mens so moet lewe, weet ek nie hoe is jy positief vir die dag van môre nie, en dit nogal wat hulle aan hulle eie mense doen op die einde van die dag, na 27 jaar, ons weet die water lek, Jesus is 'n voorbeeld van water wat lek, maar ons weet hoeveel pype, hoeveel water lek van krane, en daar word nie herstelwerk gedoen, daar word ook nie gemaintain nie, vertel jy, kyk, ons weet in hierdie toilet na 27, 28 jaar moet hulle nog hierdie blikhokke gebruik vir toilette, mure word afgebreek, daar is geen respect nie, vertel jy, dit is, party mense hou daarvan net eenvoudig om so te bly, en dit is realiteit, dit is die tye waarin ons lewe, daar is ons 'n bus uitgebrand, sommer net so in die pad gelos, en almal gaan huis toe maak of dit nie gebeur het nie, vertel jy, dit is realiteit, dit is hoe baie kinders in Suid-Afrika moet opgevoed word, dit is die realiteit, as jy nie jou sin kry nie, word alles afgebrand, en môre, dan is daar nie 'n bus om jou te vat waar jy wil wees, en dan wil jy huil en toi daarop en alles, ons hier kyk ons na die paaie, kyk hoe ons paaie is in 'n absolute toestand, en die paaie het hulle nie so gekry in 1994, dit is omdat daar geen beplanning gedoen word, die alles gaan net vir salaris, en daar word niks gemaintain, en alles val letterlik uit mekaar, kyk hoe lyk ons damme, ons riviere, daar word nie gekyk daarna nie, kyk, dit, soos hierdie plekke lyk, kyk hoe lyk die modder en die water, en die vullis word net rondgegooi,
Almal kyk nou maar net mis. Niemand het nie 'n saak hoe lyk die dag van môre nie. Dis die realiteit. Daar's ons by 'n hawe gewees. Kyk hoe lê die vul is binne die daar waar die bote staan. Kyk hoe word alles neergegooi. Daar's nie eers asblikke daar rondom nie. Dit is party mense wil so lewe. Kyk hoe lê die visse daar by die Vaalrivier. Kyk hoe lê die visse dood, die natuur, die voëls, die krappe, alles gaan dood want die mense kykie daarna nie. Hulle het geen respek daarvoor en dan weet ons natuurlik pornografie, ons weet wat 'n aanslag dit het op die mensdom, op ons mans, ons vrouens, ons kinders, ons huwelike, die impak wat dit het en hoe hulle mense en mans in die huwelike bind en kinders en vrouens bind aan hierdie ja, baie seksuele perverse optredes. Ons weet dat dit baie negatief is vir die samelewing hier buite kan. Verstaan jy? En dit is hoekom baie mense word so gebind en vasgevang in die kettings van pornografie. En daar word absoluut nie gewarry nie. Kyk jy, hierso hoeveel keer ry ons in dorpe en stede en as hierdie tipe stickers op die palle geplant, penis enlaasment, wat elke ou het nou sy eie besigheid begin op 'n paal of elkeen maak nou maar vir 'n besigheid wat elkeen pap maak hier op die stoep of op die sypaadjie. Quick same abortions, sy word dit so geplak en so maak hierdie man nou maar sy besig. Kyk hoe lyk ons strate. Kyk hoe lyk die strate. Daar's geen trots. Ek weet nie hoe werk 'n mens. Ek weet nie hoe voel jy as jy daarop ry en jy weet jy's in beheer daarvan dat jy so werk. En dan natuurlik swak leierskap. Dit is eintlik maar om alles op te som. Jy kry die koning in die middel en jy het 'n saak met almal om jou nie en almal moet net om jou spring. Vertel jy baie swak leierskap. Hier's 'n voorbeeld van die realiteit in Suid-Afrika. Daar bly jou president in rykdom en weelde en sy neighbor is die gewone mense in Suid-Afrika wat in blokhokke bly, wat nie weet of daar môre kos is vir hom nie en klere is vir hom nie en hulle moet damme rondstap met emmers om water te gaan haal. Hier is ons 'n opsomming van die dorpe. So word alles gebrand, verstaan jy, as jy nie jou sin kry nie, dan word alles gebrand en vernietig. Dit is hoe hulle dit is hoe dinge gedoen word in Suid-Afrika. Kyk daar so nuwe voertuie, kyk hoe daai trokke uitgebrand, miljoene rande wat in wat met 'n vlammetjie totaal en al verwoes word. Dit is die hartseer saak. Hierso 15 trokke wat aan die brand gesteek word op een aand. Absoluut skokkend. Dit is nie hoe 'n land lyk wat vooruit wil gaan nie. Verstaan jy? Kyk hoe word alles verbrand of beskadig. En môre sit 'n man sonder werk. Hou se trokke is uitgebrand, dan het hy nie meer werkie. En dan wil almal klaar daar is nie werkie. Verstaan jy? Dit is op die einde van die dag. Dit is net makliker om 'n petrolbom te gooi of 'n tyre aan die brand te steek en net alles te verbrand en te vernietig omdat jy nie jou sin kry nie. Ek bedoel, dit is nie reg nie. Ons sien baie kere hierdie tipe, ons weet wat regstellende aksie, die impak wat dit het op veral die wit mense op die einde van die dag, wat niks anders as omgekeerde apartheid is nie. Kwaad vir kwaad, vir geld, reg in eie hande neem, almal wil God speel, almal wil God se werk doen. Ons weet hoe word die plase aangeval en gedreig. Ons sien al die plaasmoorde. Ons sien die leens en negativiteit en dood en vervloeking wat oor ons plase, oor ons landbougronde en alles uit oorgeplaas is en uitgespreek word. Dan natuurlik die manier hoe mense bestuur, nie net taksies nie. Ek het die voorbeeld hier gebruik van taksies, maar dit wys die algemene wetteloosheid op ons paaie. Hoeveel duisende mense verloor hulle lewens op paaie deur wetteloosheid. Daar's nie respek nie. Daar word ook die gesag afgedwing. Nou kyk ons na Eskom, ons weet al hierdie beedkrag het 'n absolute groot impak op die almal wat besighede het en werk verskaf en dan die hijackings. Jy kan amper nêrens gaan nie. Jy sluit jouself vir tronk toe, want dis hoe dinge gedoen word. En dan is hier 'n opsomming van al die staatsinstellings wat totaal en al bankrot is. Dit is alles 100% feit op die tafel. En dan kry ons 'n paar slegte appels tussen goeie appels wat natuurlik bribes vat. En as jy deel is van bribe wat jy bribe betaal as hulle jou aftrek, is jy natuurlik deel van die probleem. Ons weet daar's maar baie vrot appels in die polisie en die weermag en die geregshowe. Ons weet ons sit met daai probleem, maar die Here sien hulle natuurlik ook raak. En dan natuurlik al hierdie wrede transito rooftogte wat hulle somme groot plofstof gebruik en R1s en allerlei R4 aanvalswapen wat hulle nie 'n saak het, hulle skiet, hulle worry nie of hulle mense, daar is soveel disrespek vir lewe en dan weer eens die wetteloosheid, taxis wat in die noordbaan ry wat geen respek het nie en ons sien die wetteloosheid op die paaie met spoed wat mense net ry mekaar uit die aardbol uit sal ry, geen respek nie, daar word ook geen gesag afgedwing wat spoed oortredings aanbetref en dan natuurlik veediefstal, ons weet hoe gaan kom, hoe gaan
ons boere deur vee diefstal wat hulle met karre en taxis, beeste en skape en bokke en alles, die boere so besteel van die plase, al hulle diere so steel en dan natuurlik moord. Ons weet dat daar 'n absolute groot disrespek vir lewe is. En dan natuurlik die studente, verstaan jy, dis hoe jy as jy 'n tou wil uitdeel moet jy oppas dat die tou jou nie later ophang nie. En ons sien hierdie opstand met die studente en natuurlik in ons sport Black Lives Matter en verstaan jy word nou op grond van kleur word jy verdruk en regstellende aksie speel 'n absolute groot rol en dan kry jy hierdie opstand in ons sport en ons rugby wat nie lekker is nie. Ek dink aan manne soos Dani Gerber, ek kan dink in my hart hoe voel hy daaroor as hy so iets moet sien. Dit was die doel, dit was die deel van die plan. Verstaan jy vir die nuwe Suid-Afrika gewees. Dan weet ons hoe lyk die Kaapse vlakte oor sien die armoede wat daar bestaan en ons kyk na die leierskap en hoeveel mense wat in plakkerskampe opeindig, die wit mense wat of verstaan jy op die einde van die dag word mense wit mense se werk gevat om hulle natuurlik hulle werk vir swart mense te gee. So op die einde van die dag swaai jy maar net jou probleem om. Verstaan jy sien jy wat so goed lyk in jou regering en jou politieke party en wie in beheer is van die land. Jy gaan nie vooruit as jy van iemand anders te vat om vir 'n ander te gee en jy sit daai mense op die einde van die dag terug in die plakkerskamp nie. Op die einde van die dag is dit niks anders as omgekeerde apartheid nie en jy doen eintlik pa kwaad vir geld. Verstaan jy? Daar's nie vergifnis nie. Daar's so groot hoe kan ek sê 'n gebrek aan verdraagsaamheid en liefdeloosheid tussen mense. Dit is die hoë vrede hoekom apartheid. Ek dink daar's baie foto's wat ons nog kan byvoeg in hierdie video's wat terwyl daar's op baie foto's wat ek glo nog bygesit kan word, hoe treine verbrand word en alles wat daarmee gepaard gaan. Maar op die einde van die dag probeer ek aan die wêreld en ek probeer aan elke persoon, wit, bruin en swart, 'n bewys lewer hoekom was apartheid ingestel. Want op die einde van die dag, die nuwe Suid-Afrika het hulle alles op 'n skinkbord verniet ontvang en hulle het alles in die grond en verwoes en bestuur en besteel en korrupsie en dis hoekom dit 'n wrangsmaak in baie van ons mense se harte bring natuurlik. Ja, dit is maar wat ek graag met almal wil gedeel het wat dit aanbetref. Dan kyk ons na die volgende punt. Ek wil vir elke doemprofeet. Ek wil vir elke doemprofeet en waarseer wat nee gestem het in die referendum van 1992. Vir almal van julle wat julle vandag verlekker en maak of julle alles geweet het, wil ek vandag net die volgende sê, luister baie baie mooi, en ek sê dit met baie baie respek, julle is deel van die probleem, hoekom? Want julle het saad van duisternis, waarsere en vervloeking oor Suid-Afrika se toekoms geplant, onvrugbare bome met dorings en takke en met julle woorde geplant, deur julle uitspraak het julle Suid-Afrika vervloek, die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong, julle het dood oor Suid-Afrika gespreek, nie lewe nie, hoekom? Omdat julle alles in vlees kyk en nie in gees nie. Hoe sê die gesegde, jakkels prys sy eie ster? Dit is wat nou gebeur, na 27 jaar verlekker homself en sê, ek het jou mos gesê, jy moet nee stem, nie ja stem nie, so jakkels prys sy eie ster, maar eintlik is hy of sy deel van die probleem. Waar is julle geloof? Vertel gou vir my, die wat nee stem, waar is julle geloof? Ons God, vat 'n man soos Paulus in die boekhandelinge en binne sekondes verander hy hom tot voordeel van sy koninkryk. Almal ken die Bybel, almal is, die meeste van julle is gelowiges. God vat 'n man soos Paulus en binne 3 dae gemaak hy hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan God vir jou doen? Wat kan God vir my doen? Wat kan God vir elke liewe persoon, wit, bruin en swart in Suid-Afrika doen? Wat kan God vir ons president doen? Maar nee, verstaan jy, julle maak God klein. Piep, piep klein. Plaas dat julle bid, 'n nuwe lewe binne die dooie bene in ons land inspreek, volgens die woord, Esegiel 37 vers 3 tot 10. Daar is baie krag in gebed, maar nee, dit is baie vinniger en meer gemakkeliker om alles sleg te sê, te beskinder en te vervloek. Dit is baie makkeliker en meer geriefliker om hoogmoedig te wees en te dink jy is beter as 'n ander.
Dit is baie makliker en meer geliefliker om opstande te orkestreer. Dis mos maklik en jou politieke wil, 'n mening van Suid-Afrika op ander mense af te forceer of af te druk. Jou haat vir ander kulture ken geen perke nie. Dit is die probleem. Wat leer die Bybel jou van vreemdelinge binne jou land? Wat leer die Bybel jou? Hoe moet jy optree? Hoe moet jy hulle behandel? Kom ons kyk wat sê die woord. Levitikus 19 vers 33 en 34 sê die woord, wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julle self. Julle was immers self ook vreemdelinge in Egipte. Ek is die Here, julle God. Wat het die apartheidsregering gedoen? Sê gou vir my, wat het die apartheidsregering gedoen? Hoe het hulle mense behandel? Hoe het hulle opgetree? Nee wat, julle is deel van die probleem binne Suid-Afrika. Julle maak dinge nie beter nie. Sê gou vir my, julle wat so goed en perfek is, julle wat alles reg doen en nooit foute maak nie, julle wat nie sonde het nie, hoeveel mense het julle al na die Here toe gelei in die laaste 27 jaar? Hoeveel mense het julle al gedoop? Hoeveel ure het julle op julle knieë in gebed deurgebring vir julle land, vir julle regering en vir al ons mense, wit, bruin en swart? Of is julle ook een van daardie soort Christene wat praat van my mense, jou mense en ons mense? Jy sien, daagliks hoor ons hoe mik alles vir selfbeskikking. Ons moet nou trek na een hoek toe en dan moet ons mure om onsself bou. Maar Jesus, as ons kyk na die voorbeeld, ons rolmodel, wie hy was en wie hy altyd sal wees, hy het vir ons kom leer, vertel as ons kyk na hom, dat Jesus het nie mure om hom gebou nie, vertel, Jesus het ook nie gaan wegkruip nie, Jesus het dan juist gekom vir die siekes en die sonders. Nou waar val julle uit? Waarheen is julle op pad heen? Nee wat, julle dien God met die mond en nie met die hart nie, skyn heilig, hypocrites, halwe Christene, julle gee vir Satan ver te veel eer en erkenning as wat hom toekom. Onthou, Jesus het hom klaar aan die kruis oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. En ons staan op daai woorde. En dit is baie, baie belangrik. Julle vyand is in vlees, natuurlik. Dit is hoe julle optree. Julle vyand is in vlees. Vertel, julle vyand is brein en swart mense. Dit is wie julle ware vyand is. Maar julle verstaan nie die woord nie. Julle word blind en doof gemaak deur die god van hierdie wêreld, Satan en al sy bose magte. Julle is klein babatjies in die geloof. Babatjies wat melk drink en nie met vleis gevoed kan word nie, want julle kan nog nie die vleis verteer nie. Vertel, die woord som julle harte duidelik op. Die Bybel, die woord van God, som mense wat so vleeslik alles kyk. Hulle vyande is wit, bruin en swart mense, of weer van die ander kant af wit mense. En so gaan hulle aan. Hulle is wêreldse mense. Romeine 8 vers 5 som die woord van God julle baie, baie duidelik op. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Vertel jy, daar's 'n verskil as jy vleeslik optree wanneer jy deur God se oë na die wêreld kyk en deur die gees praat en optree. Dis 'n absolute groot verskil. Handelinge 28 vers 25 tot 28 gee die Here vir my. Hoe waar is dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het? Hy het gesê: "Gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle: Julle sal hoor en tog niks verstaan nie en kyk en tog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en hulle laat ek hulle gesond maak nie." Julle moet nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister. Jy sien, julle is wêreldse mense. Julle is in die wêreld vasgevang. Julle geniet die wêreld. Vertel, die wêreldse mense kyk alles deur vleeslike oë. Hulle tunnelvisie en hulle kyk net deur hulle eie oë. Hulle kyk nie deur God se oë. Hulle verstaan dit nie omdat hulle blind en doof is. Hulle is wêreldse mense. Verstaan jy? En hulle geniet die wêreld. Baie mense, jy kan sien hoe geniet die mense die wêreld die buite. Onthou net een ding, God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid. Hoor vandag die woord van die Here. Luister mooi wat ek nou gaan lees. Efesiërs 3
vers 5 en 6, luister baie mooi. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Gees, dis die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, luister nou mooi, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam, dis die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, geestelike liggaam in die geestesrealm en lede van die liggaam van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Is dit nie 'n kragtige skrif? Ek wil hom weer lees, want ek wil hê jy moet dit mooi luister, jy moet verstaan wat die saad wat ek in jou hart plant. Luister mooi, Efesiërs 3 vers 5 en 6, ek lees dit weer. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak, soos God dit nou deur die Gees, dis die Heilige Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, hierdie verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en die lede van die liggaam van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Jy sien, die tafel is totaal en al deur Jesus Christus gelyk gemaak. Jesus het vir elkeen van ons 'n kaart gegee, wit, rein en swart, om Jesus Christus aan te neem, om deel te word van die volk van God, en daai volk van God is 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, ek noem die geestelike volk van God, wat enige persoon wat in Jesus Christus glo kan deel word van daai liggaam. Maak nie saak wat kleur vel jy het nie, maak nie saak wat taal jy praat nie, maak nie saak of jy 'n man, vrou of 'n kind is, maak nie saak waar jy bly in hierdie hele wêreld nie, as jy met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die Christus die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees en word jy deel van die een liggaam van Christus. Baie belangrik, dis hoekom Jesus ook sê in Matteus 12 46 tot 50, wie is Jesus se moeders, wie is sy broer, wie is sy susters, almal wat die wil van God doen. Is 'n kragtige skrif hierdie, en dit is wat die Here ook op my hart gelê het om dit te deel. Nou, die wat ja gestem het, luister nou mooi, ek het nou gepraat oor die wat nee gestem het, dit wat op my hart druk het, ek op die tafel sit, ek is geregtig om my opinie te lewer. Nou gaan ek praat met die ja-stemmers. Die wat ja gestem het, is juist deur God gebruik om apartheid tot 'n val te bring. Ja, God het apartheid tot 'n val gebring. God het apartheid tot 'n val gebring. God het vir E.W. de Klerk en vir Nelson Mandela gebruik om Suid-Afrika te verenig. Glo dit of nie. Ons sit waar ons sit vandag deur swak leierskap. Dit is waar hoekom ons sit waar ons sit. Nie deur dit wat E.W. de Klerk en Nelson Mandela saam bereik het nie. Hulle bedoelings was opreg en goed gewees. God het dit toegestaan. Alright, baie belangrik, is belangrik dat jy hierdie punt sal verstaan. Wat was die rede hoekom apartheid tot 'n val gekom het? Ek moet dit mos sê, ek sê nou apartheid was verkeerd, ek sê vir julle God het dit tot 'n val gebring, en nou gaan jy die volgende vraag wat jy vir my gaan vra, nou hoekom sal God apartheid tot 'n val gebring het? Verstaan jy nou? As ons kyk na die rede wat die Here vir my gee, net om vinnig vir jou op die tafel te sit, en dit kan jy dan outomaties oordra na wie ook al jy voel die Here op jou hart druk, en natuurlik ook na jou kinders toe. Apartheid het tot 'n val gekom oor al die afgodsdienste wat daar was. Jy sien daar sekere goed wat nooit vir ons kinders en vir ons medebroers, as ons kyk na wit mense, gesê word nie. Verstaan jy, dit is dat afgodsdienste soos vrymesselary en broederbonders en Ossewa brandwagte en roundtables en so voort 'n absolute groot rol in die tydperke gespeel het en tot vandag toe nog speel. Vertel jy waar kinders opgeoffer word binne die losies en waar geslagte en ede en beloftes afgesweer word. God is 'n jaloerse God. Verstaan jy, jy gaan God nie met 'n ander God gelykstel nie. Verstaan jy, jy sal nooit vrug en seën daaroor kry. So dit is baie belangrik, baie van ons oupas en ons oupa grootjies en voorgeslagte en selfs baie wat vandag na my luister, mans, het betrokke geraak by hierdie valse instellings en praktyke, en binne daai valse instellings offer hulle kinders op. Ons hoor maar van lelike goed wat daar binne kan plaasvind, en dan natuurlik ook die geslagte word opgeoffer, en outomaties is daai hele bloedlyn vervloek, die nageslag is vervloek. So outomaties, dit is nodig dat
Die wat onkundig is, deur gebrek aan kennis kom my volk, gaan my volk ten gronde. En dit is een van die redes. Een van die redes is die afgodsdienste wat plaasgevind het. Vir ons het dit vertaal en vir baie van ons voorgeslagte die fat cats, die rykkanone het hulle na mekaar gekyk. En dit is wat in hierdie type instellings en praktyke gebeur. En dan word hulle allerhande ete en belofte gemaak deur teen allerhande valse gode en allerhande goeder wat daar binnekant gespreek. Die krag lê in die woorde natuurlik en die opoffering. Verstaan jy wat kinders val ons onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 is. Nou baie ouers het daai om alles te kry dat hulle siele gaan verkoop. Verstaan jy, om te kan kry wat hulle wil, rykdom, dit is maar waaroor dit gaan, mag, dit is mos waar dit gaan. Nou, nog 'n punt, die tweede punt is moord, verstaan jy, die woord van God sê, jy mag nie moord pleeg nie. Verstaan jy, baie van ons voorgeslagte was betrokke in wat ons mense vermoor en doodgeskiet het. Ek bedoel, veral in die apartheid, wie het vir daai mense gesê, gaan skiet mense dood? Het God het vir hulle gesê, of het die regerings dit vir hulle gesê? Verstaan jy, daar is 'n verskil of jy dit van die Heilige Gees af ontvang, en of jy dit van mense ontvang. Verstaan jy, almal wat teruggekom het, waar hulle mense doodgeskiet, almal van hulle het met vloeke teruggekom van moord, want die woord sê, jy mag nie moord pleeg nie. Verstaan jy, is omdat jy die wêreld kyk, jy is in vlees vasgevang, jylle vyande is die kommuniste. Julle vyande is die brein en swart mense. Vertel, dit is julle vyande, is omdat julle wêreld kyk, julle kyk nie deur God se oë nie. Die ware vyand is Efesiërs 6 vers 12. Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Vertel jy, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here, dat ons lewe in aardse liggaam, maar ons beklei nie met aardse wapens. Die wapen, jou vyand is 'n gees. Jy sien, die probleem is nie die skepingwerke van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit manifesteer. Dis hoekom jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, maar omdat jy vleeslik is, omdat jy tunnelvisie is en jou ore laat uitkleen aan jouself en aan ander mense en jy luister nie die stem van die Heilige Gees, verstaan jy nie hierdie dinge nie en is jy deel van wêreldse mense. Verstaan jy? So, baie moorde is gepleeg, verstaan jy, in oorlog en dan ook in dorpe en stede, selfs aborsies en ag, daar's baie redes daarvoor en natuurlik die okkultes wat ek ook nou genoem het en dan natuurlik die verdrukking. Verstaan jy, God het gesien, verstaan jy, ons wil nie die Bybel gehoorsaam, kyk hoe ons mense vertrap om bo uit te kom. Vertel ons het op ander bevolkingsgroepe getrap om bo uit te kom. Vertel jy, baie mense sê vir my, maar ons was goed vir in apartheid. Nou wil ek vandag vir jou vraag, wil jy betaal word soos hulle betaal geword het? Wil jy en hulle skool gegaan het waar hulle moes skool gaan? Wil jy in hulle huise gebly het waar hulle gebly het? Wil jy verdruk geword het en aangerand en mishandel geword het soos hulle? Verstaan jy, mense, daar's 'n doel, daar's 'n rede hoekom God apartheid tot 'n val gebring het, wat baie ongelukkig, ons moet partyke realiteit bietjie in die oos daar, ons het op ander mense getrap om bo uit te kom, en die Here het dit raak gesien, en hy het genoeg tyd gegee, jy sien, ek kom nou weer terug by daai punt, maar ja, verdrukking, ander mense verdruk in die lewe vir hulle weet onaangenaam maak. Dit is nie hoe 'n Christen kind van God optree nie. Jesus sal nooit so opgetree, nooit sou Jesus, dis nie die voorbeeld wat hy vir ons gestel het nie. Die haat wat daar is, ons weet hoe baie, ek werk met baie mense wat in die weermag was, ek werk met baie mense wat in die polisie was, wat hulle mag misbruik het om daai ekstra stukkie geweld na hulle toe te bring, om te klap en te spoeg en te vloek en herhalend te wees op hom te trap en om te mishandel, soms baie kere te dood te maak. Verstaan jy baie, dit is wat gebeur as die haat binne jou is. Verstaan jy, want jy is hoogmoedig. God sê in Spreker 6 dat hy haat hoogmoedigheid. Nou ongelukkig baie van ons landsgenoot, as ek dit nou kan sê, ons wit bevolkingsgroep dink ons is beter as ander mense. Dit noem jy hoogmoed, jy dink jy is beter as ander mense. En dit is hoekom ons ook, een van die redes hoekom ons tot 'n val gekom het, die haat wat uit ons uitgemanifesteer het. Nou, Mammon het baie van ons mense se god geword, vandag nog. Vertel, terwyl alles met jou goed gaan, het jy nie 'n saak met die armes nie, jy het nie 'n saak om uit te reik vir geen mens nie. Solank dit met jou goed gaan, is jy alright. En geld, verstaan jy, money talks, verstaan jy, baie van ons voorgesa, baie van ons ouers het geld hulle god geword, verstaan jy, dit is hoekom almal beklei het oor diamante en goud. Ons weet waaroor dit gaan en dit is waar al hierdie vrymesalary, losies en broederbonde by mekaar, wat die manne kyk na mekaar, ons sorg vir mekaar, maar daar is 'n prys om te betaal, baie van dat hulle siele verkoop vir geld en hulle hele kinders en hulle families opgeoffer aan hierdie valse praktyke en afgodsdienste en instellings.
Ja, jy moet bekeer, wie jy ook al is, jy sal moet bekeer, definitief, jy gaan God nie so dien nie. Dan, jy weet, Mammon het baie mense se God geword, valse geloof en aanbidding tot God, baie van ons sê ons is Christene, baie van ons, as ons kyk na die wit mense, het gesê ons is Christene, maar dit wat ons sê en dit wat ons doen, het nie ooreengekom nie, verstaan jy ons, gehoorsaam nie God se woord nie, kyk hoeveel mense, kyk, kom ons kyk net met egskeidings, vandag, hoeveel mense het geskei, wat God saamgevoeg het, mag niemand skei nie, kyk al die hoerere ry, verstaan jy, kyk hoe skelm is mense met besigheid, kyk al die verkrachtings en molestasie en betasting, kyk al die afgodsdienste, kyk hoe lewe ons mense op 'n Sabbatdag van die Here, ons lewe totaal al, daar's 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster, en jy weet, onder die vaandel van Christenskap, is miljoene mense, in Suid-Afrika verdruk en gehaat en mishandel en vermoor. Dis absoluut die waarheid, omdat ons oor aan mense uitgeleen het en nie aan God nie. Dit is ongelukkig, dit is die feite, die redes wat op die tafel sit. Dis hoekom God apartheid tot 'n val gebring het. So dit moet jy vir jou kinders leer, dit moet jy vir jou medemense, vir jou vrou en jou kinders en vir die ander lede van jou bevolkingsgroepe leer. Hoekom het apartheid tot 'n val kom? Apartheid was nie net sleg nie, soos julle in daai video gesien het, sien ons nou wat is die redes hoekom dit ingestel is, maar dit was ook nie goed gewees nie, ons het mag misbruik, verstaan jy, dit is wat dit is, mag misbruik tot voordeel van onsself, en op die eerste dag het ons gekapitaliseer daaruit en die voordele geniet, verstaan jy, dis hoekom daai haat opgebou word, dis hoekom jy ongelukkig nou op die oomblik sien, daai kwaad vir geld, daai reg in eie hande neem, en dat daar so haat en onvergewensindheid, liefdeloosheid en onverdraagsaamheid tussen ons mense is onderwit brein swart. My raad vandag aan elkeen van julle wat vandag na my luister, daar is baie, so dit is nie net die neestemmer wat alles vervloek het en sleg gesê het en doemprofete en waarseers gewees het nie, maar ook hierdie type sondes en jou eie sondes waar jy God se woord nie gehoorsaam nie, voorhuwelikse sê en steel en haat en jou Sabbatdag onthou, daar is baie redes vir alles my liewe broer en suster en my raad vandag aan elkeen wat vandag na my luister, ja ek praat nie altyd wat mense wil hoor nie, maar dit is wat die Here op my hart sit en soos jy 'n demokratiese reg het om te sê wat jy wil, het ek 'n demokratiese reg om ook te sê wat ek wil en ek wil vandag vir jou sê en ek sê dit met liefde, ek sê dit nie met disrespect nie, ek sê dit vandag met liefde omdat ek omgee vir jou, omdat elke siel wit, bruin en swart in hierdie land in hierdie wêreld vir God belangrik is, ek moet praat, ek moet dit wat op my hart sit, moet ek op die tafel neer sit, ek is nie geleerd nie, ek is verstaan jy, ek maak my opsommings en my voorbereidings, ek sit dit op die tafel neer, en wat jy daarvan maak is jou saak, jy kan dit aflag, dit is jou probleem, natuurlik, bekeer, dit wat ek vandag vir almal wil sê, elkeen wat na my luister, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in julle lewens, doen wat die woord sê, dan sal God ingryp, en sy perfekte wil sy perfekte wil laat geskied, binne Suid-Afrika, hou op, om julle eie bele te blaas, niemand van ons is sonder foute nie, alles wat jy is, alles wat jy het, is net genade van bo af, en dis absoluut die waarheid, vra jouself vandag die vraag, as apartheid dan so goed was, hoekom het God dit dan tot 'n val gebring, vertel, as alles so perfek in die oog van die Here was, hoekom die Here dan apartheid tot 'n val gebring, so dis dinge wat jy moet hoor, vertel, dit vra wat jy moet vra, jy sien, ons word vermoor, ons word verkrag, ons word besteel, ons word verdruk, ons word gehaat, ons word vervloek en sovoort, hier wie weet ons allemaal, ons kan sien hoe gaan dit hier buitenkant, maar hoekom, jy sien my liewe broer en sister, hoekom laat God dit toe, hy sê dan in sy woord, hy sal ons beskerm, nou hoekom beskerm God ons dan nie, vertel, niemand vra hierdie vraag nie, hoekom laat God dit toe, verstaan, niemand vra die vraag nie, allemaal volg dit hulle eie hardkoppige koppe, julle is een meer barstige volk, ek wil dit vandag vir julle reguit sê, en die woord, Esegiel 3 vers 4 tot 11, staat en bevestig dit, julle is hardkoppig, julle wil nie luister nie, julle is een meer barstige volk, julle koppe is harder as diamante, julle wil nie luister nie, allemaal maak net hulle eie afleidings van ons situasies binnen Suid-Afrika, daar is een doel en een rede vir alles, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, daar is een doel en een rede vir alles, en ongelukkig baie mense is besig
om hulle eie koppe te volg en hulle vertrou in hulle self te stel. Verstaan jy? Ja, maar ons doen dit vir volk en vaderland, ons doen dit vir die Here. God sal saam met ons gaan. God het jou nie opdrag gegee om dit te doen nie. Daar's 'n groot verskil. As jy vandag, jy's 'n Christen en jy maak 'n sop kombuis oop en jy gee vir die hele wêreld kos vir 'n jaar. Verstaan jy, nou gee jy vir almal kos, al die armes en alles daar waar jy bly. En na 'n jaar is al jou geld klaar, jy kry geen ondersteuning nie, en nou sit jy op sak en as. Verstaan jy, nou is jy kwaad vir God en jy is kwaad vir jouself. Jy is eintlik kwaad vir die wêreld. Weet jy wat gaan God vir jou sê? Weet jy wat gaan hy vir jou sê? Ek het nooit vir jou opdrag gegee nie. Ek sê nie jy is nie 'n Christen nie, ek sê nie jy is lief vir die Here nie, ek sê nie jy die Heilige Gees ontvang nie, maar God het jou nie opdrag gegee nie. En presies, dit is wat baie van ons landsgenote doen. Onder wit mense, ek praat hier van swart en bruin mense, ek praat van wit mense, hulle volg hulle eie kop en hulle stel hulle vertrou in hulle self en in wapens en messe en bomme en beplanning, ons gaan oorlog voer, is omdat jy wêrelds kyk, omdat jy deur wêreldse oë kyk, tunnelvisie het en nie deur Godse oë nie, jy volg jou eie kop, verstaan, jy is heel moontlik op pad oos en eintlik wil God jou noord hê. So ja, as jy die Bybel nie gehoorsaam nie, gaan jy op een van die dag maai wat jy gesaai het, definitief. Nou, hoe kan ek vir jou sê, daar is 'n doel en 'n rede vir alles. Kyk eers na jouself, voor jy vingers na ander mense toe wil wys. En dis absoluut, begin eers by jouself, voor jy probeer meneer wees en leierskap vat, en nou, jy is reg en hulle is verkeerd. Verstaan, jy is goed en hulle is sleg. Pas op, dit is my raad, die Satan is uit om ons allemaal wit, bruin en swart tot 'n val te bring. Hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood, bloed en vernietiging. Moenie dit toelaat nie. Sien die ware vyand vir wie hy werklik is. Weer eens die skrifte, Efesiërs 6 vers 12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Hou op kerk speel. Hou op hoogmoedig wees en dink jy is beter as 'n ander hier buite. Kyk waar het Satan se opgeëindig, omdat hy hoogmoedig was, omdat hy nie onder die gesag van God wou kniebuig nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Dit is wat Jesus vir ons almal kom leer het. Baie van ons medelandsgenote word blind en doof gemaak deur die werke van Satan en sy bose koninkryk. Wat het Jesus ons kom leer oor ons vyande, my liewe broers en susters? Luister hierso. Luister, Jesus het jou kom leer. Jesus was op hierdie aarde. Hy het ook deurgegaan. Hy het beproewings en verdrukking deurgegaan. Hy het vir ons kom wys wat God van ons verwag. Hy is ons koning. Hy is ons rolmodel. Hy is die Messias, Immanuel, God by ons. Hoe is hy by ons as jy nie glo dat hy in en om jou is nie? Jy kan nie vleeslik lewe en geestelik praat wanneer dit jou pas nie. Verstaan jy? Wat het Jesus, die Seun van God, die Christus, die Messias vir ons kom leer? Vertaal, wat het hy, wat, hoe kan ek sê, vertaal, hy het vir ons kom leer, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, en bid vir die wat jou vervolg. Ek sê dit weer, hy het vir ons geleer, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, en bid vir die wat jou vervolg. Weet julle hoekom het Jesus dit gesê? Want jou ware vyand is in gees, en nie in vlees nie. Ons lewe lank al nie meer onder die ou verbond nie. Jesus het 'n nuwe verbond kom sluit. Deur Jesus se bloed is die nuwe verbond beseël. Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. God is gees, ons moet God in gees kan aanbid, maar ongelukkig lei baie van ons medelandsgenote aan tunnelvisie, waar hulle deur menslike oë na die wêreld kyk en nie deur God se oë nie. Hulle vervloek, mishandel en vermoor God se skepingwerke. Hulle verstaan nie die drol van die oefening nie. God sal nooit sy eie skepingwerk vervloek nie. My liewe broer en suster, dit is juist een van die redes hoekom Jesus aarde toe gestuur is of gekom is, om te red wat verlore is. Jesus het juist gekom vir die siekes en die sondaars. Dit is belangrik dat julle dit verstaan. Verstaan die geestelike aspek. Ek het nou lekker wêrelds met julle almal gepraat. Nou praat ons gees. Ons praat wysheid. Ons verstaan, ons deel met dit wat die Here op my hart lê. Verstaan, jy glo die Heilige Gees, kan die Heilige Gees sien? Nee, kort, ek kan dit nie sien nie. Nou net so werk Satan ook. Hy kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En ek wil vandag vir jou sê, nie alle wit mense is sleg nie. Jy kry goeie mense, wit mense, slegte wit mense. Jy kry goeie brein mense, slegte brein mense, jy kry slegte swart mense, goeie swart mense. Verstaan jy, hoekom dink jy het Jesus sê, wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy susters, almal wat die wil van God doen. As jy die wil van God doen,
dan denk jy nie aan moord en vervloeking en dood nie. Vertaal jy, jy spreek seën, jy seën die wat jou vervloek, jy bid vir die wat jou vervolg, jy het jou vyande lief soos jouself, want God het daai skepingswerk geskape, wit, bruin, swart, God het alle bome geskape, God het alle honde geskape, God het tot vir Satan ook geskape. Julle beklei die verkeerde vyand, julle beklei mekaar, wit, bruin en swart, maak jy saak van watter kant af jy kyk hier, dit is precies wat Satan wil hê, julle speel 100% in sy kraal in. Deur dit te doen, mekaar te vervloek, te haat en te vermoor, trek Satan julle allemaal saam met hom en sy bose koninkryk in die verderf in die hel. En dit wat hy doen, as jy iemand vermoor, God sê, mag het nie doen nie, en jy besluit, man, ek gaan het nou doen, dan maak jy deur oop vir Satan, geestelik om siel en geest deel van jou lewe te wees. Verstaan jy, en die dag wanneer, as jy nie bekeer in jou lewe reg maak vir die Here nie, is jou pad hel toe. Dis wat die woord van God, jy mag nie moord pleeg, dit is deel van die 10 gebooie, jy mag nie, nergens in die Bybel gee die Here vir jou die reg om enige persoon te vermoor en dood te maak. Ek nergens, jy sal dit in die Bybel kry nie. Baie, baie belangrik, die woord sê ook, vertaal jy, dat dit is hoekom Jesus gesê, die pad na die hemel is dun en smal, en min mense gaan daarin. Jesus het dit gesê, daar is die doel en die rede hoekom hy dit gesê het, en die pad na die verderf, na die hel toe is groot en breed, en baie mense gaan daarin. Doen self ondersoek, vandag, doen self onderzoek, gaan terug teterbord toe, kom terug op Godse vlak, moet nie met jou broek op jou knie gevang word nie, vir baie mense was het reeds, vir baie mense wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het, was dit reeds te laat, dis klaar te laat, moet nie jy dieselfde fout maak, jy soek alle eers die koninkryk van God, en die rest sal vir jou gegeef word, nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. My raad vandag aan jou, bid, ons krag, ons deurbraak en oorwinning lê in vaste gebed in hierdie land. Hoor julle, ons moet ons opdragte van die Here afkry. Ons moet begin die ware vyand sien vir wie is, want terwyl jy die hele situasie in die land verkeerd hanteer, gee jy net vir Satan meer regte en meer regte en meer regte, en hy kry al meer en meer mag, omdat ons nie doen wat Christus Jesus ons kom leer het. Die baie belang, jou krag lê in vas en gebed, gaan bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe, gaan vir bevryding, kry jou lewe in suiwerheid en heiligheid voor die Here, witter as sneeu gewas, siel, gees en vlees, en dan begin jy bid vir die land, jy begin vas vir die land, en jy begin die Here vertrou vir oorwinning en deurbraak in die land. Dis waar ons oorwinning lê, is in Jesus Christus. Verstaan jy, wag vir God se opdrag, luister na die stem van die Heilige Gees, net God, en God alleen kan Suid-Afrika red, niemand anders te nie, geen politieke partij of instantie, leier of ikoon nie, net Jesus Christus is ons uitkomst en ons uitweg. Kyk deur God se oë na die wêreld, nie deur jou oë of deur menslike oë nie. Daar is net een groter vyand as Satan hier buite, en dit is jy jouself. My liewe broer en suster, dis absoluut die waarheid. Daar's jou eie ek, me, myself and I, kan 'n absolute groot vyand van jou wees, want ek sê altyd, jy kan na 4 mense luister. As jou kanale natuurlik oop is, jy kan met God praat, onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, dis kritiek, dis baie belang, dit staan ook nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, jy kan na die stem van die Heilige Gees luister, en jy, wat vandag na my luister, jy wil na die stem van die Heilige Gees, jy wil op God se perfekte weer wandel. God weet hoe lyk het môre, hy weet hoe lyk het oor 'n week, hy weet hoe lyk het oor 'n maand, oor 'n jaar, God weet tot wanneer Jesus Christus kom, en jy wil in God se perfekte weer wandel. Ja, Satan sal gate grou, en hy sal toue span om jou te probeer breek, en jou in ongeloof en twyfel te bring. Moet het nie toelaat nie, vertrou God onvoorwaardelik, loop die pad saam met hom, luister na sy stem, hou vervloek en sleg sê en verneder en deel raak van die probleem van die land, en vertrou vir God, dat ons God, dat ons aanbid en die enigste ware God in hierdie hele hemelse skepping, dat hy enige persoon in hierdie land, maak nie saak wie hy is, wit, bruin of swart, kan verander, soos Paulus binne sekondes tot voordeel van sy koninkryk. Ek sê vandag vir julle, ons God is magtig groot, jy kan jou vertroue of in mense stel, of in wapens, of jy kan jou vertroue in Jesus Christus stel, jy gaan 'n keuse moet maak, want jy kan nie lou en warm wees, of koud en warm wees, en want as jy lou, dan gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg, onthou die pad na die hemel toe is dun en smal, min mense gaan daarin, maar die pad na die verderf toe is breed en groot, en baie mense gaan daardeur. Maak jou keuse, jy kan nie in die middel ronddwaal nie, definitief nie, daar is net een groter vyand as Satan die buite, en dit is jy jouself. Glo my, die eie ek
is 'n absolute groot vyand van God en sy koninkryk. Dis me, myself and I. Verstaan jy, het al me, myself and I het al baie skade in die wêreld veroorsaak. Definitief, stel jou volle geloof en vertrou op die Here Jesus Christus. Net hy het die mag om te red. Ek sê vandag vir julle, hy het wel in vlees opgestaan, maar in gees lewe hy in ons, hy is in en om ons, hy is daar vir ons, ons moet hom deel maak van ons besluit, en het is tyd nou om stil te raak, stil te bly, en te begin luister wat die Here vir ons sê. Ons moet op ons ore uit doen, hier is te veel mense wat dink hulle is God, te veel maniere hier buite wat God sy werk vir hom doen, te veel mense wat hulle eie opinies van hierdie land maak en rigtings instoot en hulle eie gevolgtrekkings maak, en nou nog is daar doemprofete en waarvan hulle sê, dit gaan gebeur, jy moet onthou, lewe en dood is in die mag van die tong, en die saad wat jy plant kan of vrugbare bome laat opkom, of het kan bome laat opkom wat voort vol dorings en takke en stry, wat ou bome, wat vernietigende bome, jy krag in jou woorde. En dit is hoekom die Here sê lewe en dood is in die mag van die tong. En dit is ook hoekom die Here sê in Matteus 12 vers 36 en 37 dat vir elke lissinnige woord gaan jy moet rekenskap gee. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Pas op wat jy uitspreek. Hou waar sê jy wees. Vertaal die woord jy is 'n dwaas as jy jou lewe so ver uit voorbeplan. Vat elke dag stappie vir stappie en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Sit jou geloof, klim in die boot uit soos Simon Petrus, loop op die water, vertrou onvoorwaardelik op die Here dat hy sy kinders sal bewaar en beskerm. Ek het nie 'n geweer nodig om myself te beskerm nie. Ek het ook nie veiligheidshekke en allerlei veiligheidsmaatskappye en bomme en messe en granate nodig om myself te beskerm nie. Dit is God se werk. God doen dit. Dis 'n belofte in sy woord. Hy kyk na sy kinders. Sorg dat jy jou verhouding reg kry met die Here, sorg dat jy sy stem hoor en dat jy terug beweeg waar die Here jou wil hê. En ek wil vandag vir elke vandag wat aan my lyf, of jy wit, bruin of swart is, dit maak nie saak nie, ek wil vandag vir jou sê, stem reg, beweeg terug na God toe. As ons verkiesings hou, stem reg, stem vir 'n God vreesende leier wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het, iemand wat bereid is om sy om God se woord ten volle te gehoorsaam sonder enige onvoorwaardelik, nie swaai en draai in die woord van God, wat bereid is om die pad saam met die Here te stap volgens die woord van God, iemand wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne en bepalings van sy woord. Dit is wat ons nou nodig het, my liewe broer en suster, onder wit, bruin en swart. Ons moet bid dat ons vir die Here vra, wat 'n politieke party, ons moet die Here vra, Here, daai persoon, ek stem nie net vir hom omdat hy wit is nie, ek stem nie net vir hom omdat hy my taal praat nie, ek stem vir hom omdat hy sy hand opsteek en sê ek is 'n Christen, nie 'n hypocriet nie. Dit wat in die Bybel staan, leer vir my wat sonde is, en my Bybel is my fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe te kan behaal. Ons sal moet beweeg, maak nie saak of ou wit, bruin of swart, maak nie saak wat 'n taal hy praat nie, solank hy sy hand opsteek en sê ek is 'n kind van God en kyk na my party. My party staan op Bybelse waardes en voorskrifte wat die Here van my verwag. En ek loop liever te met 10 mense in my party rond as wat ek met 50 miljoen loop wat allerhande goed wat sleg is goed praat, wat die hemelse God gelykstel aan aardse God. Ons sien hoe gaan dit in hierdie land. Verstaan jy, dit is lagwekkend om te sien hoe hulle die hemelse God gelykstel met al hierdie aardse gode en goed hier buite. Jy gaan vir God in jou lewe nie so dien en verwag jy gaan vrug en seën kry. Dis hoekom alles verval is. Dis hoekom hierdie hele land uitmekaar uitval. En almal van ons is skuldig. Wit, bruin en swart. Ons almal is skuldig. Ek was self daar. Ek het self foute gemaak. Ek was self 'n rasis. Ek het self baie mense seer gemaak met my tong en geslaan en gevloek. Ek was daar. En dis hoekom ek was deel van die probleem. Maar weet jy wat, God het my oë oopgemaak en ek kyk vandag deur sy oë en ek verstaan wat hy vir my kom leer het. Baie, baie belangrik. Maak die regte keuses in jou lewe. Vat verantwoordelikheid vir jou eie dade, jou keuses en besluit, en God sal natuurlik die res doen. Wat ook al om ons gebeur hier buitekant, my liewe broer en suster, moenie die wêreld vasgevang word nie. Verstaan, hou jou oop Jesus Christus en op God se koninkryk en bid en vertrou die Here onvoorwaardelik. Hy gaan kyk na sy kinders, hy gaan sorg vir sy kinders. Jy sien, partykeer gee jy toue uit as regering en iewers te lang die lyn gaan daai toue jou ophang. Nooit ooit kan die ANC regering omdraai en sê maar ons het nie 'n kans gehad nie. Hulle het 'n geleentheid gehad om 'n verskil te maak onder hulle mense,
wat huise aanbetref en kos aanbetref en skole aanbetref en universiteite. Maar jy weet wat, jy kry bouwers en dan kry jy brekers. En ek wil vandag vir sê, ons het die leierskap nie, ons het nie goeie leiers in hierdie land nie. En hulle praat van jou mense en ons mense en my mense, is omdat hulle gelei word deur hulself. Hulle eie ek is eindelijk hulle eie ware God en Satan kapitaliseer daar deur, hy misbruik hulle vestings om al sy vuil werk te doen. En ek wil vandag vir jou sê, Satan is bezig om allemaal van ons wit, bruin en zwart op te lijn vir een absolute groot val in hierdie land. En ek sê vandag vir jou, as jy nie vandag handbrieke optrek en begin self onderzoek doen, tekenbord toe gaan en terugbeweeg op Godse vlak en begin deur Godse oë na hierdie wêreld kyk, wil ek vandag vir jou sê, jy het een absolute groot probleem wat kom. En jy kan jou ding doen. Jy kan jou wapen vat en oorlog gaan hou. Ek is nie om jou om jou soos een baba op te pas. Ek is hier om my woord te spreek. Dis my werk. Ek moet spreek of mense luister of nie. Nou ek wil vandag vir jou sê, doen wat Jesus Christus sou gedoen het. Hy is jou rolmodel. Hy het vir ons kom wys wat hy van ons verwag. En onthou, jy moet die Bybel geestelik en vleeslik kan lees. Dit is baie belangrik vir al die Nuwe Testament. Gaan kyk hoe kom is Paulus opgeroep. Vir wat is Paulus opgeroep? Om vir God te volk onder die heidene nasies by mekaar te maak. Daar die woord gesê, die Jode is die nie, hoe het glad nie meer voor nie. Jy sê my liewe broer, sister, met jou Bybel kan verstaan, dat ons God, die God wat daar bo, die God van Abraham, Isak en Jakob, hy is ek, is koning van volke, van nasie, wat gister, vandag, morgen, altyd selfde, ons God, het alles geskaap, die see alles daar in die land, en alles op die hemel, alles daar bo, elke mens, elke dier, het ons God geskaap, ons God, het ook vir Satan, en sy hele bose koninkryk geskaap, ja Satan, God het vir Satan, en sy, al sy bose magte geskaap, maar het in opstand en hoogmoed gekom teenoor Vader, hulle wou nie onder Godse gesag nie buig nie, en Vader het vir Satan met die derde van die engele uit die hemel uit gewerp, en soos die bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval, en weet jy wat, my liewe broers, sit hulle, is hier tussen ons, jy kan hulle nie sien nie, want jou geest is oog is toe, maar gebruik die lamp met al sy lekkene om vir my en jou saam in die verderving te trek, en jy kan een keuse maak vandag, is jy deel van die wat op die dun smal pad loop in die koninkryk van God behaal, of gaan jy maak wat die wêreld sê, en swem soos die wêreld, en luister na alles en allemaal behalwe die stem van die Heilige Gees, en jy gaan in die breë pad, die groot pad wat baie mense ingaan, op pad verderf toe en hel toe. Ons kan nie die Bybel swaai en draai en by ons behoeftes in te pas nie, ons kan nie compromise aan die woord nie, dit is tyd om stil te bly en te luister wat God vir jou sê, en as jou stem stil is, sê ek vandag vir jou is daar een probleem, jy moet met God een verhouding hê, baie belangrik, jy kan in die naam van Christuskap soveel mense verdruk en seermaak en mishandel en doodmaak, dit maak jou nie een Christen nie, jy moet die woord by die daad kan voeg, geloof gaan gepaard met daar en daar gaan gepaard met geloof, ek wil vir Jesus in jou leven kan sien, en by Jesus gaan alles oor liefde vir God, en dan liefde vir jou medemens, vir jou naaste, baie, baie belangrik, God het alles geskaap, en as jy deur sy oog kyk, sy het dit ook so hanteer, verstaan, maar jy moet ook kan identificeer, deur wie manifesteer die Satan, maar ons moet God nog steeds vertrou, dat hy enige persoon kan draai, binnen sekondes vir hom, en vir sy koninkryk, verstaan, ek, Jesus Christus het nie sy rug op niks en niemand gedraai, en ek beplan ook om myself te doen nie, maar ons moet die ware vijand begin beklei, op hoe vlees kyk, maar deur Godse oog, en die aangesig van die Here opsoek, my liewe broer en sister, dankie vir die voorreg, om hierdie snaakse woord te bring, ek geniet het partij keer, want jy praat so bykie hard hier buite, wat mense nie wil hoor nie, want dis realiteit, en hier kom nog baie ander leerstelling, wat die grond gaan ruk, wat die omstandighede gaan skit, hier is so baie wijse wat die Heer op my hart sê, wat ek gaan deel, en jy is geregtig, jy kan het vat, jy kan het aflaag, jy kan dit in die wind laat wegwaai, dit is jou kies, en my werk is om te praat, of jy luister of nie, op die einde van die dag wanneer Jesus Christus afkom, en jy staan voor hom, en jy sê vir hom, Heere, ek het nie geweet, jy gaan die Heere sê, maar soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie, dis ons werk, dit is my werk, dit is om Angus Baggin se werk, en baie ander geestelike leiers in hulle bediening se werk, om te waarskie of mense luister of nie, my liewe broer en sister, baie dankie vir die voorreg om bykie brood te kan breek, dis my hart, jy het een godsdienstige reg, eindelijk het jy een menselike reg om van my te verskil, ek is nie om iemand in een richting in te forceer nie, maar vat het en gaan doen huiswerk, en ek respecteer natuurlijk allemaal, ons allemaal het een reg om te sê en te verkondig, en natuurlijk kan, as jy welkom opstaan op vir Jesus ook, na my ander leerstellings te kyk, vooral op YouTube,
daar is baie wat ek praat oor wie is jou naaste en ek praat oor die situasie oor Suid Afrika. So baie leerstellings wat jou kan bou op die einde van die dag en jou kan terugtrek op die pad wat die Here wil hê jy moet doen. My liewe broer en suster, dis nie nou die tyd om kwaad vir kwaad te vergeld en reg in eie hande te neem nie. Ons moet doen wat die woord van God vir ons leer en terugstaan en stil wees en vertrou die Here dat die Here vir ons gaan deurkom vir sy kinders. Onder wit, bruin en swart, almal wat hom lief het en volgens sy wee handel en deur hom geroep is. Baie, baie belangrik. Baie dankie en mag almal geseend wees en mag hierdie saad wat in jou hart geplant word geseend wees in die Here Jesus Christus se kostbare naam. Mag God se onbeperkte guns en genade oor ieder en elk van julle spoel en mag die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God jou toespoel met sy liefde en sy vrede. Mag hy jou omhels met voorspoed en genade in Jesus Christus se kostbare naam. Amen.